Baie dankie dat jy hierdie keer weer inskakel. Ek is so bly dat jy hierdie reeks saam met my doen. Ons het die eerste keer gepraat oor Dawid wat die reus verslaan en gesien wat dit beteken vir ons gevegstaktiek. Ons het die tweede keer gesien dat Dawid nie wraak neem nie en dat hy nie boosheid toelaat om die grondslag van sy koningskap te wees nie. En vandag kyk ons na Dawid wat aanbidding herstel in Israel. En ek wil graag 'n paar stukkies net lees uit 2 Samuel 6. Die konteks is dat Dawid die ark wil terugbring na Jerusalem toe. Maar luister bietjie wat staan hierso in 2 Samuel 6. Dawid het al die uitgesoekte manne in Israel bymekaar gemaak. 30 afdelings. Nou dis so naaste by 30,000 manskappe. Hy het klaargemaak en saam met die hele leer na Baala in Juda gegaan om die ark van God te gaan haal. Dit is die ark waaroor die naam die Here die Almagtige wat oor die Gerubstroon uitgeroep is. Hulle het die ark van God op 'n nuwe wa gelaai, dis belangrik dat jy dit raak hoor, en dit weggevat uit die huis van Abinadab op die heuwel. Usa en Ahio, die seuns van Abinadab, het die wa waarop die ark van God was gedrywe. En dan in vers 9, nadat Usa sterf as hy gryp na die ark, lees ons, Dawid het daardie dag bang geword vir die Here en gesê, hoe kan die ark van die Here nou na my toe kom? Hy het nie kans gesien om die ark van die Here by die Dawidstad te laat inkom nie, en het dit laat wegdraai na die huis van Obed-Edom toe, wat uit Gat afkomstig was. En dan lees ek ook net vir julle hier van vers 12 af. Daar is toe aan Dawid vertel, die Here het die gesin van Obed-Edom voorspoedig gemaak en al sy besittings vermeerder ter wille van die ark van God. Dawid het toe uitgegaan en die ark met feesvreugde uit die huis van Obed-Edom na die Dawidstad toe laat kom. Elke keer wanneer die draers, en as ons nou in 1 Kronieke 15 lees, is hierdie draers leviete, elke keer wanneer die draers van die ark van die Here 6 tree gestap het, het hy 'n bul en 'n vetgemaakte kalf geoffer. Met volle oorgawe het Dawid voor die Here gedans, en met net 'n linne skouerkleed aan het hy gedans. Hy en die hele Israel het die ark van die Here met gejuig en onder geklank van die ramshoring ingebring. Hulle het die ark van die Here ingebring, vers 17, en dit op sy bestemde plek neergesit in die tent wat Dawid daarvoor opgeslaan het. Die algemene naam vir hierdie tent was die tent van ontmoeting. Dawid het brandoffers en maaltydoffers vir die Here geoffer, en toe hy klaar geoffer het, het hy die volk geseën in die naam van die Here, die Almagtige. Hy het aan die hele volk, die ganse menigte van Israel, man en vrou, elkeen 'n ringbrood, 'n bietjie dadels en 'n handvol rosyntjies laat uitdeel. Hierna is almal huis toe en Dawid het teruggegaan om sy gesin te seën. Dawid wil die aanbidding in Israel herstel. Nou kom ek begin net deur te sê, ons kan klomp verskillende rolle by Dawid raak sien. Dawid, die geveg wat hy met Goliat gehad het, wys dat hy die rol van soldaat het. Dawid, die egbreker wanneer hy val met Batseba, wanneer ons die volgende keer gaan kyk. Dawid, die koning. Dawid, die pa wat huil oor Absalom. Maar in hierdie spesifieke hoofstuk kry ons die verhaal van Dawid wat God aanbid. Dawid, die aanbidder. Ek en jy weet dat Dawid 'n besondere gawe gehad het. Hy kon baie goed harp speel, maar hy het sy liedere self gedig. En die meeste van hierdie liedere is lofliedere
tot eer van God, waar hy erkenning en dankbaarheid aan God wil toegee, en hy wil ook vir God baie keer vra vir uitkoms in moeilike omstandighede. So Dawid het besef hoe belangrik dit is om die Here deurlopend te aanbid. En hy het die unieke vermoë gehad om telkens sy foute te besef en reg te maak, nie net deur verootmoediging nie, maar deur lofprysing en aanbidding. Nou, ons weet dat by die dood van Saul die ark deur die Filistyne weggevat het, vat is, en hulle stuur dit terug op 'n wa met 2 koeie en dit land hierso by die huis van Abinadab. Die aanbidding, die kultus in Israel is sleg verwaarloos deur Saul. En ek dink die motief van Dawid om die ark terug te bring na die Dawidstad of na Jerusalem nadat hy dit verower het, is om aanbidding te herstel en God se kultus, God se aanbidding in die middel van Israel se godsdienst neer te sit. Hy rig die tent van ontmoeting op en hy wil as dit ware dat soos in Moses se tyd die volk weer met hulle hele hart toegewyd aan die Here lewe. So nou vat Dawid omtrent 30,000 manskappe sy leer en hy gaan haal die ark, maar hy doen nie navorsing, hy vra nie hoe God voorgeskryf het dit gedoen moet word nie. Want hy wil die ark, wat 'n besondere simbool in Israel was, wil hy kom neersit sodat die volk kan weet God is teenwoordig in Jerusalem. My interpretasie dat Dawid as het ware amper die Here na by homself wou bring, want hy self bly in Jerusalem. Die ark is sigbare simbool dat God teenwoordig is. Die ark wat die wet wat op 2 kliptablette was, wat God self met sy vingers daar geskryf het, gehad het. En die ark waar Israel offers gebring het, en God se teenwoordigheid kom soek het en uitkoms kom soek het baie keer in moeilike omstandighede. So die sigbare simbole was in hierdie tyd verskriklik belangrik vir Israel in hulle aanbidding van die Here. In ons lewe is aanbidding net so belangrik. Maar ons het nie uiterlike simbole nodig. Ja, baie keer het ek en jy 'n spesiale plek waar die Here meer teenwoordig voel, 'n plek waar ek bid of 'n plek waar ek gereeld stilte tyd hou. Maar God woon na Christus, na dit wat Christus vir ons gedoen het, in ons deur die Heilige Gees. Die woord sê vir ons baie duidelik dat ons liggame tempels van die Heilige Gees is. Jy kan dit lees in 1 Korintiërs 6 vers 19 en in 1 Korintiërs 3. So God is binne ons teenwoordig en eintlik behoort ek en jy baie meer uitverkoop te wees aan aanbidding as wat selfs Dawid was. Ja, al kan jy nie dig nie en al kan jy nie goed sing nie, aanbidding en die erkenning van God se godheid en sy grootheid en sy genade is 'n wesenlike deel van ons godsdienst. Nou wanneer Dawid in hierdie 30,000 manne die ark op die wa laai, dan vra Abinadab sy 2 seuns, Usa en Eglon, om agter die ark aan te loop, en op 'n stadium struikel die osse so bietjie wat die ark trek, en Usa steek sy hand uit om die ark te stabiliseer, en God tref hom onmiddellik met die dood. En nou het ons gelees hoe bang Dawid was. Hy was verskriklik kwaad vir die Here eers en toe word hy baie bang vir die Here en hy sê, maar hoe kan ek die ark dan naby my bring as God se heiligheid so groot is? Die kernvraag uit dit uit is of ek en jy altyd bewus is van hoe heilig die Here regtig is. Of ons God met selfsugtige motiewe aanbid, soos wat dit ons pas, en of ons
baie, baie intens bewus is van God se heiligheid. En dan vergelyk ons 1 Kronieke 15 met 2 Samuel 6, dan sien ons dat Dawid waarskynlik gaan navorsing doen het, en hy lees dan in die Ou Testament in Exodus 25 en Numeri 3 en Deuteronomium 10, dat net die Leviete die ark mag hanteer, Leviete wat geheilig is en gereinig is, en dat net hulle die ark mag dra. En as hy dan die tweede keer teruggaan om die ark te gaan haal, nadat hy hoor dat die Here Obed-Edom sy huis geweldig seën, omdat die ark daar teenwoordig is, dan doen hy dit precies volgens die voorskrif van die Here en bring hy die ark terug, terwyl die Leviete dit dra, en soos ons gelees het, elke 6 tree slag hulle offer. Ek dink daar is duisende diere daai dag geoffer aan die Here, wat vir ons wys hoe dankbaar Dawid was en hoe graag hy God se teenwoordigheid naby hom wou hê en God se aanbidding wou vestig. En dan vier hulle groot fees. Dawid dans met oorgawe. Sy dankbaarheid is herstel, hy het God om verskoning gevra, hy het vergifnis gekry vir die feit dat hy die ark op die verkeerde manier laat vervoer het, en hy gee homself so wyd en so wild as wat hy kan, met 'n linnekleed soos 'n regte priester, en hy dans die hele dag deur, en hy seën die volk, en hy gee vir hulle dadels en ringbrood en rosyntjies, en almal is bly en almal vier fees, omdat die Here as het ware teruggekom het in Jerusalem. En nou, as ek nou so maklik sê, dat ons tempels van die Heilige Gees is, dan wonder ek of ek en jy al ooit so bly was oor die teenwoordigheid van die Here binne in onsself. Want waar ek ook al gaan, wat so omstandighede ek ook al beleef, wat so emoties ook al deur my kop gaan, God is binne in my. En ek kan met vreugde en met vrede en met die volheid van die Heilige Gees God aanbid. Wat vir myself verskriklik hartseer is, is dat ons God baie keer net by sekere geleenthede aanbid. Dat baie van ons gelowiges met die persepsie sit dat om 'n paar liedere te sing aanbidding is. Ja, die sing van liedere is aanbidding. Dawid het al die psalms geskrywe en hy het dit met die harp aan God voorgespeel en gesing, terwyl hy baie keer alleen was toe hy nog skape opgepas het en selfs later in sy lewe. En dit bring 'n mens in kontak met God wanneer ek en jy musiek maak en musiek luister en saam sing en veral saam met ander gelowiges sing. Maar ek wil by hierdie geleentheid so duidelik vir jou leer dat aanbidding baie meer is as om net 'n paar liedere te sing. Want jy sien die oomblik wanneer ons daar parkeer, dan sê ons maar ek aanbid God by eredienste, of ek aanbid God by die omgegroep bijeenkomst, of ek aanbid God in my stilte tyd as ek bietjie gitaar speel, of net in hierdie stukkies tyd wat ek myself aan die Here toewy. Terwyl na die uitstorting van die Gees my hele lewe aanbidding behoort te wees. Ja, selfs my sleurwerk, my gewone werk, die versorging van my gesin, die versorging van my huis en my tuin, alles behoort aanbidding vir die Here te wees. Die manier waarop ek praat, die manier waarop ek dink, die manier waarop ek my gesin en my vrou hanteer, die manier waarop ek werk, die manier waarop ek myself gee in die dorp om mense te help en te dien. Alles is aanbidding, want dan word waar wat 'n paar
slim mense alreeds geskryf het dat my hele lewe eintlik 'n erediens is wat aan God toegewy is. En ek wil so graag jou geestesoë oopmaak vir lofprysing en aanbidding in die gewone goed waarmee ek en jy elke dag besig is. Weet jy wat se voorreg dit is om die Gees in ons te hê? Weet jy wat se voorreg dit is om sy fyn fluistering en leiding te hoor, te ervaar, reg op te tree, die regte woorde te gebruik, 'n glimlag te deel, iets swaars vir iemand te help dra. Oralste waar ek en jy kom, kan ons aanbid en die Here groot maak. Kyk na hierdie verhaal. Kyk wat 'n geweldige moeite Dawid doen om die ark na Jerusalem toe te bring. 30.000 manne die eerste keer. Die hele volk plus die 30.000 manne die tweede keer. En almal vier fees en almal is bly en almal voel dat die Here naby is. Sal jy asseblief saam met my moeite doen om God te aanbid in alles wat ek en jy doen? Ja, selfs in die hantering van my selfoon en my rekenaar en die lastighede en die uitdagings en die probleme van ons lewe, selfs dit is 'n manier waarop ek God se naam kan eer en kan groot maak en hom kan aanbid. Kom ons leef 'n lewe van aanbidding, want die Gees is in ons en ons het die voorreg om God se teenwoordigheid in die oortreffende trap binne in ons te kan ervaar. Kom ons maak van ons lewe 'n erediens. Dankie dat jy ingeskakel het. Bly by ons sodat jy die reeks kan klaarmaak. Kom ek sluit vir ons af met 'n gebed. Here, baie dankie dat U die skeiding tussen voorhof en heilige en allerheiligste weggevat het en dat U deur U Gees in elkeen van ons bly sodat ons U kan aanbid in alles wat ons doen. Sal jy asseblief ons hele lewe as 'n dank en 'n lofoffer voor U troon ontvang. Here, ek bid vir die vreugde, ek bid vir die uitverkoop wees aan U. Ek bid vir die bewustheid van U teenwoordigheid in ons. Om 24 uur van elke dag in ons te lewe, sodat ons U naam kan verheerlik. Maak dit vir ons waar, Here, want dit is U oorspronklike plan. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie.